Wees voorbereid, Suid-Afrika, die eerste week van meteorologiese winter begin met 'n stinkspoed. Ons het eers 'n front wat gly oor die Suidweskus en dan agter hom het ons die volgende sterk afsnylaag weerstelsel wat Woensdag en Donderdag swaar reën gaan veroorsaak oor die Suid-Kaap, wat heel moontlik gaan lei na oorstromings, want daai area is ongelooflik kwesbaar en die damme is vol. So weerdiens het klaar 'n vlak 8 waarskuwing uitgereik vir die tuinroete, asook al die pad tot Nyasa en dele van die Klein Karoo, en 'n vlak 5 waarskuwing vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. Dit is nou vir Woensdag en Donderdag, en in daai omgewing het die modelle opgetel tot en met 100 mm kan val in 2 dae, en dit gaan heel moontlik lei na oorstromings, so asseblief wees maar net voorbereid. Maar vir nou, kom ons kyk na jou Dinsdag weer. Dinsdag voor daai koue front gaan dit mistig wees aanvanklik oor die Weskus, Kaapstad en dele van die Oeverstrand, met 'n paar miskolle daar in die Laagveld en die Noordooste. En dan gaan daai front maar vinnig gly oor die suidweste, meestal reënbuie bring vir die Wes-Kaap, net ligte reën al langs die suidkus, maar dan het ons al klaar 'n trog wat donderbuie gaan veroorsaak heel wat later in dele van die Karoo. En dit gaan strek tot in die Oos-Kaap, en dan teen Woensdag versterk daai afsylaag en hy gaan nou swaar reënbuie aan en af veroorsaak Woensdag en Donderdag vir die suide, wat soos ons gesien het moontlik kan lei na oorstromings. So asseblief julle wees maar net voorbereid. Daai area is ongelooflik kwesbaar. Dinsdag gaan dit omtrent vol soos die stilte voor die storm in dele van die Wes-Kaap. Net ligte reënbuie verwag ons hier in Kaapstad en omliggende gebiede. Meeste van die reën gaan val hier oor die suide, en dan heel wat later gaan donderbuie begin opsteek wat strek vanaf Beaufort Wes oor Graafrenet en dele van die Oos-Kaap. Saam met daai front verwag ons 'n suid-suidooste wind Dinsdag hier al langs die kus van die Wes-Kaap, en is ook winderig daar oor die kusgebiede van die Oos-Kaap, met 'n noorde tot noord-noordweste wind wat optel in dele van die Noord-Kaap. Maar dan agter daai front het ons daai afsnylaag weerstelsel wat sterk en stormsterk rukwinde gaan veroorsaak Woensdag en Donderdag vir die Suid-Kaap, en dit gaan gepaard gaan met onstuimige see, so asseblief wees maar net waaksaam. In die Wes-Kaap, saam met daai frontjie, verwag ons ligte reën in Kaapstad, maar dit gaan hoofsaaklik mistig wees aanvanklik en gedeeltelik bewolk 19. Meeste van die reën gaan val in omgewings soos Swellendam, en dan ook maar net ligte reën vir die suidkus, so dit gaan omtrent vol soos die stilte voor die storm in hierdie omgewings. Daar landige vloei gaan wolke inbring. Dit is eers teen Woensdag wat ons die swaar reën verwag hierso, en dan later gaan donderbuie opsteek in die omgewing van Graafrenet. Dit gaan strek oor Adelaide, Grahamstown, en dan daai weste tot suidweste wind wat ook hier en daar gaan begin fris waai tussen Port Alfred en Oos-London. Dan in KwaZulu-Natal gaan dit 'n kou begin aan jou Dinsdag wees vir Newcastle en omgewing van Ladysmith en Vryheid. Later meestal sonskyn en aangename wintersdag. Selfde vir Mpumalanga, dit is 'n koue oggend met die kook wat daal tot 2 in Secunda en Standerton, mis aanvanklik in dele van die Laagveld, maar later 'n sonskyndag. Mis hier en daar in die valleie en wolke in dele van Limpopo, maar dit gaan 'n droë Dinsdag wees met maksimum temperature in die middel 20s vir die Bosveld en hoë 20s vir die Kruger Nasionale Park. Dan in Noordwes is dit ook koud aanvanklik die oggend, maar later gaan dit meestal 'n sonskyn en gemaklike middag wees. In die Noord-Kaap gaan dit al klaar koud wees die oggend in die omgewing van Sutherland en die middag 'n maksimum temperatuur van net so 16 grade. Die wind gaan ook optel in Upington en daar in die ooste van die Noord-Kaap voor daai koue front wat vinnig oor die suidweste beweeg. In die Vrystaat die oggend is dit ysig koud in Ficksburg met miskolle hier en daar, later 19, asook in Bethlehem. Dan in Gauteng, dit is ook maar lekker koud die oggend. Dit is wat ons verwag die tyd van die jaar, vier in Vereniging, maar 'n aangename middag, sonskyn weer met temperature rondom 20. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien dit gaan ook 'n aangename dag wees in Keetmanshoop en Mariental, en dan 'n suidewind wat gaan waai in Lüderitz en Walvisbaai, so 22 die middag in Windhoek, 'n droë dag vir Namibië. Teen Woensdag versterk die afsnylaag weerstelsel en teen die middag gaan hy swaar reënbuie en sterk winde veroorsaak al langs die kus, asook onstuimige see, en die reënbuie gaan aan en af begin val Woensdag en Donderdag wat heel moontlik gaan lei na oorstromings, so asseblief wees versigtig. En ons verwag ook ligte sneeu oor die hoë bergpieke van die Wes-Kaap en die Karoo, met swaar sneeu wat Donderdag gaan val oor Lesotho en die omgewing van Afriski, en die yskoue weer en reënbuie wat ook ooswaarts versprei Donderdag. Dit sal ook die Vrystaat en Gauteng bereik, en dan teen Vrydag verwag ons 'n skerp daal in temperature. So dis al van my af, asseblief bly veilig.